Wat kan jy sê? Ja, Geestelike lewe of daar is nou nie dis wat ons nou kinders by die huis of iets nie so, is nie dat my familie my gaan mis of iets nie, so ek is maar, my broer is daar en so, maar dit is nie, dat is maar bezig met hulle eie goeders. Ja. Maar ek het het dan nie vloer na kanker, so ons besluit die te genade sien. Vir kanker. Maar soveel dingetjies wat nie geld het vir pryke om te koop nie. Maar wat doen ons jaar? Hulle proses dit weer, maak het weer skoon. Groot ding, hè. Dit is baie ingewikkeld. Baie. Maar die skerigste is as jy op pad kom lange ry en jy gaan maar rondom pas af. Dis skerig. Hoekom? In die aand, daai paadjies is maar so nou, nee. Ja. Daar kan dit is genoeg vir 2 dae en dan kom by die ander kant af. Maar daai mistigheid. Ons mistigheid wat opkom van die berge af. Okay. As jou ligte nie goed genoeg is, jy gaan die ou voor jou tref. Okay, gaan ons. Okay. Jy sien? Jy sien nie. Nie nou nie. Solank jy die stukke nog vat dat jy wil met ja, ons sal. Ek het gebruik. Ek wou nie wat. Ek gaan dan moeilik wees om stukke af te sny, maar ek gaan ons van baie gaan nog dit gebruik. So stukkies wat ons nou raad sny, so ek seker ook kan maak. En dan is ons jou hart verkoop. Jy sê baie lang los. Ja, dit. Eintlik nog nooit nie. Ouer? Nooit. Kleer. Dat is eintlik waar al jou geld maak, jy weet jy maak nie geld met die haarsny. Ja. In die ou dae was dit perms gewees. Maar nou nie meer vandag perms nie. So al hoe hulle vandag eintlik kyk dat jy geld kan maak met die salon is maar met die kleer. Ja. En eintlik het ek ook aan van my 950 rand om te gee. Wie is dit? As semi-en. Sjoe. 950. Sjoe. Dit is baie. Ja. Dus nou daar semi-en by Gouden dan. En dat is één kleer. O, ja nee, ek het dit al. Ja, die keer. ja. So is nie fancy highlights of niks nie. Nee, dit gee nog jy wil maar jy dan van al produkte wat ek gee. Ja. Sy doen net nie met jou eie produkte nie. Sjoe, dat is baie. Sy het gewoon maar gesnet 20 sterk en nie gekleed daarmee. Sy sê my, when are you coming to color? I said, oh, that's right to bed. Dat is een mijn wat gemaakt heeft, een beter gemeen. Dat is een vol van hulle. Ik zeg net vir die oom, want ons ken die eienaar van my oom Eddie. Ik zeg van dankie oom Eddie. Ek sê hoekom en sê van die jou kan ons nie luid jy denker. Ja. Sê nee, ek sê hulle moet werk elke dag, hulle moet. Ek het gewoon van die myne, by die myne is dan nie cheap nie. Ja. En ons het een daar, wat sê dan Barbershop. Maar waar is die myne daar by West Village? As jy ingaan by die brug, as jy van Westkruisop af ingaan, dan by die net so bal Prins Bernhard Bieters man. Ja. By die oorkant. O, daar so. Ja. Gaan jy daar gaan daar in al? Ja.
Ja, nou daar waar brinspannelmeters is, die myne is in die oor. Nog 500 meter op. Ja. Aan die een kant gaan jy na die crusher toe, dink ek, aan die ander kant gaan jy na die myn toe. Yes. Okay. Interessant. Dus om het even maar klein zo met rijden of niet. En anders is het heel leuk dat je niet kijken. Ek weet, ander mense wat by hospitale sulke goed bly ook is ook nie. Ons krag is 'n probleem. Ja, I see what. It goes off and I don't even switch it off. Maar die way met die accent van ons en I said, the welcome to South Africa, my friend. He says, no, not for long, I'm going back. Ja. I went on leave for 2 months. No, I was nog niet to die load shedding op die was. Okay. En hy gaan nou terug, dus kom hy met die bus gery. Wat dan moet doen. Okay. Hy sê, nou, hy sê, this country is up to shit. Weet jy, ek kon 'n accent hoor. Ja. I want to see now. You'll be surprised. Ek dink my honde gaan my nie eens meer ken nie. Dis by jy kom blaf hulle vir jou. Ja, Sê, wie is die vreemde persoon in die jaar? dis hulle is so gek aan my. Chris is also, but it goes to voicemail. The WhatsApps are going through. Networks is the problem. They say some underwater cable somewhere, network cable, is damaged. There's an underwater cable underneath the sea. Ek het dit ook gehoor. That's why we were struggling with signal. Hallo? Ja, Stil en jy, is jou pa na jou? Nou gebruik ons 'n ander kabel wat daar. Ek kan dit sien op my goeder. ja. Soos ek sê, ek het daai mense in die Filippyne en praat nog steeds met hulle. En as ek nou vir hulle 'n boodskapie stuur, in die ou dae was dit net klik en dan is die boodskapie daar. Ja. Nou stuur ek 'n boodskapie, dan staan daar send en dan toe 'n minuut later dan sê ek, okay, kom daar, kom die boodskapie is by hulle uit. Ja. So dit is definitief. En want sy ouers bly, my skoonma bly in Dubai. So ons kon nie met hulle kommunikeer vir 'n rukkie nie. Die netwerke was so om en om. En nou na 3 dae toe kommunikeer ons dan. Is dit wat hy nou doen? Of nee, is dit iemand anders doen? Of jy nou praat of nie? Ek dink seker is nou met sy ma, ja. Is dit? Ja. In Dubai? Ja. Wow, okay. Cool. En hy is 5 jaar terug getroud in Dubai. Dus kon pas met sy is gasvol, want hulle het sy bakkie gestuur. Hierso. Ja, in Suid-Afrika. En sy is ook gasvol in Suid-Afrika te trou in Dubai. Want hoe dit weggekry. Kom Dit dat is- of Ja, my skoonsussie het eers oorgegaan. Want hulle is swiminstrukteurs en die aquarium is daar die grootste ingebouwde aquarium in die mall. Het mense gesoek om te weet te gaan scuba dive en scuba diving te leer vir kinders. Okay. So dat ek juffrou gesoek vir scuba diving. Nou my een skoonsussie is 'n scuba diver. Die ander ene is 'n swiminstrukteur. En Dubai was baie waterparke. Wow, okay. So toe hulle tweeetjies eers oorgegaan en daarna toe sê hulle hulle kan hulle ouers oorvat so toe. En toe hulle my skoonpa se bakkie sit toe sê nee, hy sê Candice, please make a plan. I want to go to Dubai. So
te vlug uit Suid-Afrika. Alright, En nou kom sy maak hy nou in Desember, maar die pa wil nie kom, hy sê, want dit is al loop. Te veel verwaaiing in die land. Hy moet weer terugkom na die kraak toe. Hy het nou klaar geskrik. you didn't give it to them. Huh? You didn't give it to them. And they're selling it? Yeah. Did you check? Let me take a screenshot and send it Like, to I don't know, you just get it back. Ja, nou van alles het allemaal is. I told him, I told him. Sê dit jy van jou man? Huh? I don't respond to it. They can nou aantal in my. Yeah? They can nou aanset. Die van die hangen is so goed om te koop. Ja, die mensen, joh. Ja, maar ons bly in 'n hoe kan jy sê, amper soos 'n kompleks. En die hoof-eienaar van die hoofhuis, die eienaar van die hoofhuis, sy bly nie daar, sy bly in Pixie. Ons bly in een van die woonstelle. My oom hulle in die ander een en daar's nog 3 woonstelle op die erf en dan verhuur sy na die huis uit. Maar nou die mense al nie rent betaal vir 2 maande nie en daar het nog van al goedjies soos 'n speelkas en 'n paar kassies nog daar gestaan. Wat die mense gesê het, nee, sê kan dit daar los. Ja. Nou verkoop hulle dit sonder al medewete. Sure. I will not find it again. Let me see. Unless she's deleted it. Where did you see it on Facebook? Yeah. Under what? I don't know, I don't know. Maggie? I don't know. Or Cruise of News? Just check of community. Let's see, ja, ik meen Cruise of Community, misschien nog. Oh my word. Jy het ek so opsigte in daai plek. Ek sien iets verkeerd. Ek sê wel, hoor. Ja. Nou hoor jy ook aan nodig vir dit, hè? Ja, nee, trek hulle, dan los die huis leeg om hulle by wyn weer, hoor jy? Los my speelkas wat in die huis was. Jy is die opsigter, kom met jy kyk sien nog hoor. Jong Schuster is 'n lifestyle. Die still show me his thumbs up. Sien hospitaal. Ja, Ja, jammer, hy het nie goed nie, hoor. Tysie Bosman klom. ja, Jong Schuster moes 'n rugprobleem operasie of iets gehad het, dit was nie suksesvol nie. Maar so, ben jy nie jong nie, hè? Hy is al oor sy 60's. Nee, sy is al kind. Baie ouer as dit al. Dis nie al by 70 nie. 70, Ja, 73. Ja, ek dink hy is nader aan. Maar hy sê hy wil nog 'n movie maak. Dis dit. Hy is vir sy laaste movie maak. Goed, dis mos nou so bloed. En 'n shortie, wat saam met hom altyd in die movie is, hy sing ons ook nou. Dis dit. Hy bly hier in Christelbrood. Toe was hy, By Robert Broen, hy flits also. Is dit? ja. Pragtig. You find that thing now. I'm trying to see what's on other. Ja, hy bly daar in hy, what's that complex is there waar Noordjong? Noordjong. By my boss day. I don't know. You should have just shown me straight away. Let me try. I'm trying. Please don't press she installed. It's not in there, right? And dis hy deleted. So. Maar het julle nou hulle gekonfronteer of wat? Ja, ek Ja, ek ons het het nou nou eers- Waar jy dit nie, maar jy het nie nou daai mense gekonfronteer dat hulle nou afval. maar die eienaar gaan. Want ek kon swem met daai kontak wat so. Skelms. Skelms. Yes. So baie van hulle. En hierdie landlord van ons het nou 3 nou amper 'n jaar. Dis ook al die mense wat nie betaal vir hierdie. By die huis. So sy het nie inkomste vir so lank by daai groot huis. Seker al van laas jaar November af. En jy kan ook jy sukkel om mense uit te skop, né? Ja, maar die ding is Met die nuwe wet en ja, goed. jy sien, ons het gesukkel met die vorige klomp. Hulle nader my seun gesteek met 'n mens toe hulle kennis kry. Sjoe. En
Hulle wou eintlik die eienaar se man in die wetsteek met 'n wees. Sjoe, Maar toe keer my seun, toe is die blom daar. sjoe. En dit is 'n klomp gemors. En sy is nog 'n deel van die CPF ook nog. En toe sy 'n saak maak, toe kom die speurders uit om te arresteer. Toe antwoord nie hulle deur nie en maak op nie daas nie. En niks van wat is die speurder bevoor. Ja, hoeveel het? Sê my soos om my hare nou net in die V-shape is nou wat het was. Ja. 180 rand, net om die V-shape is. En toe gaan ek van die korter, dus nou sê sy nee, dis nog ons, dis nog steeds 180, maar as ek dit in 'n styl wil sny, dan is dit amper 400-500 rand. Ja, ik heb wel zo lang moet je ook in houden. Ja, want mijn borden is dik. Hij kan er allemaal zien hoe je van Ja, maar nee, hij weet nog niet waar hij dat gaan we dus niet. dit is dan misschien, ik ga nog in een beetje.